hou die Here se naam, ek moet die Here se naam heilig hou in my. Die eerste een is hier voor die hand lig in my mond. Efesiërs 4 vers 29, ons het klaar die eerste vers gelees, maar vuil taal moet dan nooit uit jou mond kom nie. So dis nie net die Here se naam wat ons nie moet verkeerd gebruik nie. Ek dink 'n kind van die Here behoort nie vuil taal te gebruik nie. Nooit nie. As jy kwaad word, moet jy nie vuil taal gebruik nie. Geen krietaal, geen vuil taal nie. Hy sê vuil taal moet daar nooit. Sê gou nooit. Oké, okay, die wat nou nog nie nooit gesê het nie, sê gou weer nooit. So het niemand nooit gesê. Ek sê, vuil taal moet dan nooit uit jou mond kom nie. En dan, nie net, moenie net vuil praat nie. Soek jou woorde, kies jou woorde so. Praat net wat goed en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat jou hoorders die baat kan vind daarby. Oké, okay, Efesiërs 5 vers 4 gaan verder om te sê, grove, ligsinnige, of vuil praatjies. Dis nou nogal drie kategorieë daar. Daar's 'n preek net daar. Wat is grove woorde? Wat is gesinnige woorde of vuil praatjies? Dit pas nie by my nie. Amen. OK. Ek dink nie ek hoef julle te oortuig dat dit nie reg is om Here se naam met jou mond uitelik te gebruik nie. Stem julle saam? Is al, ek wil net seker maak, is daar enigiemand wat wonder? Ek bedoel, ons weet het, die Here se naam is heilig, jy moet dit nie som net gebruik waar jy. Ek dink persoonlik, daar's eintlik net drie geleenthede waar ons die Here se naam mag gebruik. Daar's net drie geleenthede. Eerstens, wanneer ek met hom praat, in gebed, dan mag ek die Here se naam gebruik. Okay? Daar's twee ander plekke ook, dis wanneer ek van hom sing, soos wat Kenneth en die orkes ons vanoggend gelei, wat ons monde oopmaak en ons sing volle bors en ons loof en prys die Here, geniet julle dit nie ook saam met my nie? Vanoggend was dit weer so lekker toe ons daai lied soos 'n wilsbok sing het. Man, dit maak my hart sommer opgewonde. Nê? Nee? Vir julle ook. Ja. En dan, wanneer ek ander mense vertel, of het leer is of wat het ook al is, maar wanneer ek met ander mense getuig of praat oor die Here. Dis die drie geleenthede. Enig iets buite dit is uitelik en misbruik. Het jy geweet, dit is die Hebreeuwse letters vir God se naam. In die oorspronklike taal is daar nie vokale nie. So, dis 'n J, 'n H, 'n W en 'n J. Ag, 'n J, 'n W, 'n A. 'n J, 'n H, 'n W en 'n H. Het jy dit? Nou het jy dit mekaar, ek sê ook nou dit mekaar. Maar as jy dit uitspreek, klink dit so. Jewe. Jewe, want daar's nie Jewe. Het jy dit? Dis hoe spreek. Weet julle hoekom het hulle dit gedoen? Want God se naam was so heilig vir hulle, dat hulle sou bang wees dat hulle per ongeluk God se naam heilig gebruik, dat hulle die vokale uitgehaal het, dat niemand weet om God se naam uit te spreek nie. Dat jy nie die risiko loop om dit te doen nie. Want, weet julle wat was die straf vir iemand wat die Here se naam uitelik gebruik? Hy moes met klippe doodgegooi word. So dit is hoekom ons nou in die westerse, nou soek ons, die Grieke het Jehova gemaak, jy al gehoor van die woord Jehova, en die bietjie meer ouens wat bietjie meer na die westerse kultuur loop, hulle het dit Yahweh genoem. Maar ons weet nie regtig nie, ons weet nie watter, want dit gaan oor die vokale. En in die westerse Griekse het ons die J, 'n J klank Jehova, maar uit meer 'n Ja in die oorspronklike taal. Maar dis nou besides the point. Die punt wat ek wil maak nou, is God se naam is so heilig, dat ons nie werklik weet hoe om sy naam uit te spreek nie. En daarom moet ons versigtig wees wanneer ons kom en ons praat van die Here, dat daar werklik eerbied is in die manier ons om praat. Nou, ek gaan vir julle 'n paar verse gee, wat gaan oor God se naam. Maar ek gaan jou oorlaai, soos jy reg vir 'n overload, maar jy moet dalk notas maak van hierdie verse. So kom ek gee net 'n paar verse. 1 vers 2 Kronieke 7 vers 14 sê die Here, praat van die volk oor wie die Here se naam uitgeroep is. Nou wat beteken dit? Dit beteken dis God wat vir die volk sê vir die Israeliete, "Hey, ek het julle gekies. Julle het my nie gekies nie. Ek het julle 'n volk gemaak. Julle het my nie 'n God gemaak nie. Al die ander volke het bymekaar gekom en hulle het gode vir hulle gemaak oor tyd." En God sê, "Hier's iets anders tussen my en jou. Ek het vir Abraham gekies en ek het 'n verbond met hom gemaak. My naam het ek oor julle uitgeroep." En dit is in Christus Jesus net so waar oor my en jou. God se naam is oor my en jou uitgeroep. Ek en jy het nie die initiatief geneem nie, hy het. Amen. Nog 'n vers, Spreuke 18 vers 10 sê, "Die Here se naam is 'n sterk vesting." Dis 'n baie vreemde konsep. Ek dink die ou vertaling sê is 'n sterk toring. Nou, ek het altyd gewonder as kind, wat beteken dat die Here se naam 'n toring is? Maar dit gaan nou oor dat die Engels is 'n fortress. Dat iemand wat by die Here hardloop en skuilings vind, kry beskerming. As jy net by die Here kan kom, dan gaan jy sy beskerming geniet.
Dit gaan oor 'n leefstyl wat by die Here is. Dit gaan nie daaroor dat ek iewers heen moet. Ek hardloop kerk toe en sê, "O, beskerm my nie." Ons sal jou beskerm as jy hier kom probeer, maar ek het nie 'n vuurwapen nie, so dit gaan jou nie baie ver bring nie. Maar as jy na die Here toe hardloop, dan weet jy jy geniet sy beskerming. Spreuke 18 vers 10. Openbaring 22 vers 4 sê, "God het sy naam op ons voorkoppe geskryf." Nou dit klink nie soos iets wat ek en jy graag wil doen nie, want ek sien nie al van nou is daar iets op my voorkop staan nie. Maar wat dit beteken is, God het ons geëien. Ek behoort aan hom, sy naam, soos wat die merk van die dier ook op die voorkop is, gaan lees hy stukke, voor dit praat van God merk sy eie kinders, hy skryf op hulle voorkop en op hulle regterhande sy naam, en dit beteken God aanvaar eienaarskap, hy wil 'n pa wees vir jou in hierdie oggend, en dan Psalm 119 sê sy naam is heilig, en hoekom ek hierdie verse met jou deel, is dat ek en jy weet, wanneer ek my mond oopmaak, dan is daar drie goeders wat ek moet doen. Ek gaan met hom praat, ek gaan hom verheerlik, of ek gaan van hom getuig of oor hom leer. En dis hoe ek eerbied bring met my mond. Het julle dit?